Maar ik vind dit zo'n decennie. Wat doen hij? Hij is zo weird. Zo weird. Ja. Je weet natuurlijk dat Aurig is een buitenruimse wees. Hij is soos een buitenruimelijke wees. Nee, is een alien. Je weet niet die type wat onwetig oor die grense kom. Sien, hy is fysies alien. Ek beloof jou. Hy is alien. Wow. Hy is okay. Nie een mens. Wow. So hy is nie Aurig die mens, hy is Aurig die alien. Ja, Luan, ek is eindelijk nogal verbaasd jy nie weet nie, want allemaal in die kantoor weet. Ek weet dat jy verschrikkelijk baie lieg, dit weet ek. Allemaal sê altijd oor, daar is een liegie, liegie Malan alweer. Hoe kon jy dat sê nie? Wow. Hoe sal ek vir jou jok? Dis jy as wat ek betaal, ek kry niks uit om vir jou te jok nie. Okay, laat ek raai. Iewers hier binne gaan jy nie weer seker iets vind, een voorwerp of een ding wat vir my nou gaan bewys, Aurig is een alien. Is jy helemaal reg? Ek het een camera gebring, jy sien. Hierdie camera is geprop vol nuwe tegnologie. 2020 se VHS. Dis asof jy blerrie goud op in film werk. Ek ken hierdie ding, man, ek het nou maar ek doen my karate video's met hierdie wak. Hoe is jy blerrie mal? Wat? My katas doen, ja. Dis die duurste karate video's op aarde. Ja wel. Katte video nie. Ek gaan dit afneem. Check hy blerrie weirdo. Alien. Geen normale mens solang dat hy wit goed kyk, dis malligheid. Sal blind word. Ja, ek het genoeg, kom. Wat denk jy doen, hy? Ek kom net een chocolate. Ja. Goed, man. Oh, my hel, wat eet die chocolate papier? Eet die papier? Dis, jammer. Nee, kry dit. Soos blij die Kevin Spacey en K-Pax. Tom, hy probeer net kyk waar die wind waai, fiets. Hy is, hy hou van. Ja, oké, ek gee my op. Is dit nie meer nog 12? Ja, nee. Pierre, glo jy aan buiteruimtelike wesens? Weet jy, Luan, ek het nooit geglo daar nie. Voordat ek X-Files gekyk het en nou glo ek met my hele hart op. Ja, mens wil glo. Die waarheid is daar buiten. En die waarheid is regtig al buiten, want Derek Muller van Suid-Afrika regisseur het rolle film, rolle, 8mm rolle, ja. Film. Ek kan nie glo dat ek gesien het nie. Ek bedoel, hulle het dit bewys, soos regte buiteruimse wesens wat hulle nie kan roog vind het. Dit is ongelooflik. Ek wil nou nie daai bolletjie van jou bars nie, maar dit was nie rarig wat gebeur het. Dit is geskied soos 'n dokumentêr. Ek weet. As jy Kaap toe ry en ons reine kan jy ry daar deur die Karoo. Dit voel altyd so asof daar vreemde dinge aan die gang is. Altyd as my see toe ry en jy ry deur die Karoo en jy gaan so deur daai die pad gaan ons op. Ja. En op en af, dan gebeur altyd hierdie snaakse ding en ek raak aan die slaap en dan gaan my kar van die pad af en dan vind ek myself wat altyd op die gras langsaan. Ek kom tou, ons was een keer toe ek en jy het see toe gly. Dis vreemd. Ja, mens raak mos in die slaap. Net in die Karoo ek gewees goed. Wesens. Iets nie in Afrikaans, dankie tog. Laas wat ek 'n buiteruimelike wese gesien wat Afrikaans gepraat het, was dit Alf, die Karnali op TV gewees. Hy was oorgetaal, ongelukkig. Het hy nie regtig Afrikaans gepraat, maar sy mond het dan soos perfect gedoen. Ek dink in jou verbeelding het hy Afrikaans gepraat, hy was eintlik Engels. So die fliek gaan oor vier intelligensie, offisiere, hulle is van die intelligensie eenheid, dit was nog in die jare 60 gewees. Hulle gaan stel ondersoek in op 'n Karoo plaas, waar boer gerapporteer het aan hulle, dat daar een vleende voorwerp in die lucht was. Soos enige goeie boer, toe skiet hy met sy algeweer in die lucht uit. Die fliek word geskiet soos een dokumentair, die rol het gevind in die tyd. Ja, dis soos die onderzoekbeamtes wat alles net opneem op camera om records te maak. Die fliek begin basis met 8 minute skoot wat vir jou die idee gee dat het nie geredigeer is nie. En is net dialoog tussen karakters, dat is die karakters leer ken, die dinamika tussen hulle. Hulle het baie soemloos laat voel, dat jy voel asof daar, ek het niks opgetel nie. Ek het opgetel. Baie indrukwekkend. Ek tel altyd die goede, jy weet van beter. Tuurlijk. Ja. Die lang dialoogtonele en min redigering in die skote, gee die gevoel dat het soos 'n dokumentêr is. Ja, ek moet sê, dit het my nogal laat voel of ek op die punt van my stoel sit die hele tyd, die spanning wat hulle opbou. Is wonder die hele tyd, wat gaan nou gebeur? Ja, wel onder andere het hulle Albert Maritz, dan het hulle Mornay Visser gebruik, Pietie Beyers. So die rolspel van die rolverdeling in hierdie fliek het my rare gevoel asof hulle
dit geïmproviseer het soms, want het voel so eg. Hulle noem die fliek 'n Karoo sci-fi. Mens kry daai gevoel in die fliek, dit voel soos wat hulle dit beskryf, ja. Dit is my wat verblydend is van hierdie fliek. Dis iets heeltemal nuut en uniek in ons industrie. Toe ek klein was, het my ouers altyd met hulle vriende om die tafel gesit spookstories vertel, maar hierdie voel amper soos 'n storie wat klomp boere hulle saam met tafels en sê, "Weet jy, daai eendag het ek 'n blerrie in die lug geskiet met my algeweer." Miskien is daar iets daar buite. Ek dink hulle bestaan. Ek hoop al verstaan buite. Ek glo daar is regtig lewende wesens daar buite, maar as ek op 'n planeet land en daar kom 'n klomp blerrie harige elfs na my, dan vlieg ek terug aarde toe en ek sê vir hulle daar's niks daar buite. So ek gee hierdie fliek 8/10 oor sy uniekheid, sy oorspronklikheid en ek hoop dat hierdie fliek gaan ook, jy weet, soos hulle altyd genoem het, die new wave in Hollywood, oor dat hierdie 'n new wave vir ons gaan wees om sulke stories te eindelijk bugtyd. Ek moet my hoed afhaal vir die span wat hierdie film moontlik gemaak het. Hulle het met hulle eie begroting, hulle eie geld gemaak, jy weet. En dit is ietsie spesiaal. Dis nou nie vir enige filmganger nie, maar jy gaan iets spesiaal vind as jy dit gaan kyk. Die boodskap daar is nogal heel uniek gewees. Ek sal die fliek so 7 gee, juist vir daai rede, dat ek nie dink enigiemand gaan daarvan hou nie, maar daar gaan mense wees, dit gaan so 'n following kry. Ek dink dit gaan so 'n kultus fliek, ja. Luan, het ek jou ooit gesê dat ek al 'n ruimte wees in op foto afgeneem het? Ja, jy het al so iets genoem, maar ja. Ek kan vir jou daai foto's wys, wil jy het sien? Ja, natuurlik, dan sal ek jou wys, dan kan jy eindelijk my glo. Ja. Wacht.